Goeiemiddag, ons is nou hier by ESA Skole Sportster, is 'n sportster van die maand vir die maand Maart. Rico, baie geluk, jy het gewen. Sê eers vir ons, waar het jou liefde vir atletiek begin? Baie dankie, dit is 'n groot voorreg om aangewys te wees as die ESA Skole Sportster van die maand. Ek dink dit is 'n groot prestasie. Ek weet hierdie land is massive en daar was so baie kandidate wat dit net sou verdien as ek, maar ek is hier. My atlet journey het begin in graad 2, toe ek nog in hoërskool was. Toe vra ek my graad 2 juffrou, wat is land toe? En toe stuur sy my kantoor toe, toe kry ek 'n brief en toe begin ek die volgende dag oefen. En nou is ek hier. Wat is daai juffrou se naam? Juffrou Imar. Ek is jou vervaar briefie stuur en sê dankie juffrou Imar. Willie, sê vir my, jou journey met atletiek, waar dit begin voor die Rico ontmoet het, was jy al klaar 'n afrigter, so waar het jou liefde vir atletiek begin? Man, ek het self baie gehardloop van graad 1 af en ek was eintlik 'n naloper en later aan oorgegaan lang afstande toe. En ek het nooit 'n afrigter gehad op skool. Ek het eers hier in graad 11, dit was iets baie skaars in Malaborwa waar ek groot geword het. Het ek 'n meneer gehad, meneer van der Westhuizen, daar het ek lekker gehardloop onder sy beheer. En ek dink daarna het ek maar 'n bietjie komrits en alles gehardloop en het ek my eie dogter op 'n stadium begin afrig en dis waar dit afgeskop het toe sy op laerskool was. So altyd 'n liefde en 'n passie gehad vir hardloop self en toe later om haar oorgeskakel na die afrigting. Oh, fantasties, Rico. Watter laerskool was jy en hoe het jy by Hoërskool Swartkops uitgekom? Ek was laerskool Swartkops saam met juffrou Leandra Kendall en juffrou Leandra en meneer Willie ken ek al baie goed. En aan die einde van graad 6 het ek by Hoërskool Swartkops ingeskryf. En toe trek meneer Willie my sy by Swartkops aan. En Willie sê vir my, jy het sekere potensiaal in hom daar gesien as laerskoolkind. Wat is daai een of twee goed die jy begin afrig het vir die koek? Wat jy eers 'n bietjie moes ontskaaf, want jy weet almal het mos elke afrigter het 'n spesifieke proses wat hy volg. En so nou en dan is daar iets wat 'n ou uit 'n youngster soos Rico moet uitkry en 'n nuwe proses in te kry. So wat was daai een of twee goed wat jy in Rico moes verander het om hom te kry om in jou proses in te val? Ja, ek dink sy ou laerskool juffrou met ou krediet gee sy tot baie mooi opgepas. En het hy alreeds daar een SA titel gewen onder haar aardvleel. So, ons het 'n baie oulike sterk gehad en wat Rico het. En toe hy ingeskakel het, was hy nie dadelik nommer 1 nie. Hy was so 'n bietjie met dik, maar sou dit so kan stel. Maar die ouetjie net begin skielik een na die ander jaag en toe besin toe. Begin hy my groot manne aanvaar. So, ek hoef nie baie te geskaaf het in Rico nie. Ek moet hom eerder partykeer trek, want hy druk net en hy druk homself baie hard. So ek dink die feit dat hy homself ook leer bestuur partykeer en nie altyd net hard en alles gaan nie. Hy weet nie wat rustig nie. Hy hou nie van rustig. Weet so ek dink dit was omtrent my grootste uitdaging. Verder het hy perfek ingeskakel in die groep en dit het net goed gegaan vandag en al. Rico, sê vir my, coach Willie, is coach, wat is die goed wat hy jou geleer het wat vir jou as mens van waarde is en wat jy glo jou nog op die lang duur in atletiek sal hou en jou vorentoe sal vat in atletiek? Meneer Willie bring die Here in ons groep in en ek dink dis 'n groot deel van ons sukses wat ons hierdie jaar gehad het. En soos almal weet, meneer Willie is 'n personal life coach en hy leer net ons so baie en ons so baie om te leer en hy is aardig iemand waar ek op kyk. Well done, Willie. Ek dink dit is baie belangrik. Jy weet, dit vir my interessant was meeste van die atlete wat ons op die oomblik sien, almal weet is naleef na die Here en besef dat hulle krag daarvan afkom. En ek dink, jy weet, jou rol as coach en of jy nou life coach is of 'n sport coach is of enige coach is, jou rol is om die individu beter te maak as mens. Want as hy as mens beter is, dan gaan hy vorentoe. So, in jou journey, Willie, as afrigter, wat is die een of twee fondamente en wat vir jou redelik van waarde is in jou afrigting wanneer jy 'n kind afrig, of nou die kus of ander? Ek dink ek besef dat ouers veral deesdae baie besig is. Maar pa werk en die kinders se ontwikkeling is nie soos wat ons groot geword het. So ek hou daarvan om hulle te leer vasbyt. Ek sit hulle baie keer in moeilike situasies tydens oefening. Kom so 'n bietjie hulle koppe in waar hulle moet leer taap word. En ek dink die ander ding is dat daar regtige wedloop is buiten die op die sportveld. Wat ons nie uit oog uit moet verloor nie. Wat jy eendag
onverwelkbare kroon moet oorwin en die ewige lewe moet kry. So en ek besef dat die Here as middelpunt van ons groep word ons bonatuurlik eintlik geseën. Want dis wat gebeur met hierdie groep. Ons so, kyk na die die Gauteng Noordlandloop kampioenskappe. Net laas week het ons 13 medaljes gepats by Gauteng. En dit gee die Here die eer daarvoor, want ons gebruik dit eintlik op die ou en as instrument om sy evangelie ook te verkondig en in laag te plaas. Well done, Willie. Dit is regtig mooi om te hoor. Ek weet toe ek laas hier by julle was en ek dink jy moet net vir ons 'n bietjie meer sê. Op SOS hierdie jaar, atlete wat onder jou is, jy het 'n hele paar medaljes huis toe gebring. Wat was die totaal? Is ons die skole en die ASA SOS wat die al atlete wat by jou is, hoeveel medaljes het jy huis toe gebring? Ons is baie geseënd want daar was nou ekstra blessing op ons pad deurdat ons kon aan die ASA aflosbijeenkomst ook deelneem want SA kampioene ook kampioenskap was. En maar die totaal het gestaan op 27 nasionale medaljes vir die jaar. Fantasties. So dit sê ons doen iets reg. Ja. Die fondasie is reg en dit is baie belangrik. Rico, ek het ook gehoor op akademiese gebied. Is jy 'n man wat volhard en die Here het jou talente daar gegee? Jy weet, jy's baie atlete wat na jou kyk en kinders. Vertel vir ons 'n bietjie, hoe kry jy daai balans tussen die akademie, sport, maar ook as mens, jy weet, hoe rig jy alles in, want jy gemaak daai, as ek reg is, ek dink jy gemiddeld was iets soos 92, iets in daai lyn, so, en dan is jy nog fenomenaal op die atletiek vrou, hoe kan jy alles gebalanseer? Nee, dat altyd 'n slagproject wat hulle sê, die mense wat die meeste het om te doen, kry altyd alles gedoen, en ek dink, soos oefening, akademie, dit alles pas net by mekaar in, en as ek hardloop dan, is my brein net soos, dis free, en dan in die akademiese veld, dan presteer ek net baie goed, so, ek weet nie. Ek maak altyd tyd om akademie. Fantasties. Nou, voor ek wil vir jou laaste vraag om vra, Rico, is jy nou jong atletes wat met jou kyk, of hulle op laerskool is of hoërskool is, en jy vir hulle raad kan gee, hoe om hulle talent beter te ontgin, wat sal daai wees wat jy vir hulle sê? Die belangrikste is om konstant te bly, net consistent, hou net aan oefen, en werk net hard. En ek hoop regtig vir hulle, hulle kry iemand soos meer Willie wat op hulle pad kom. Want meneer Willie het my toe by hiervak uitgekom en ek kan net dankie sê vir Coetzer, hy het op haar van gedoen. So ek hoop net hulle kry iemand soos meer. Ja, fantasties. En Willie, as jy nou hier sit en ons africhters wat kyk, en weet hulle het kinders en talente van die Here gekry, en ek weet baie van ons kry meer talente as anders, maar talent is talent. En hierdie africhter moet hierdie kind basies heeltemal oop vleg, jy weet. Dis soos 'n diamant wat 'n ou slyp. En wat is daai raad wat jy hulle vir gee om nog 'n Rico of nog 'n Brian of nog 'n enige van hierdie atlete wat ons het wat topklas is op die oomblik in Suid-Afrika? Hoe vat jy of jy nou in 'n ver afgeleë gebied is of hier in Pretoria, die hoofstad van Suid-Afrika, so hoe vat jy daai atleet? En as coach, hoe vat jy hom vorentoe? Ek dink die heel belangrikste vir my is om die beste uit enige kind uit te bring is om onvoorwaardelik lief te wees vir hom. En dat hy sal besef dat jy net so lief bly vir hulle. En dan kom moeilike tye en dan kom maklike tye. Dan kom reises wat jy SA's gaan wen en dan kom reises wat jy nie gaan SA's wen. En ek dink eerstens om jou eie ego te kruisig. Dat dit nie oor jou gaan as mens en afrigter oor wat jy bereik en jouself te beoordeel op dit wat jou atlete doen. As hulle goed doen, is jy 'n goeie mens en as hulle nie goed doen nie, as jy nou 'n swak afrigter moet wees onvoorwaardelik lief vir hulle en kyk holisties langtermyn na die ontwikkeling. Ons noem altyd daai 5 biomotor abilities is my baie belangrik. En dit maak nie saak wat se item ons doen nie, ons maak seker daar's altyd spoed, daar's altyd krag, daar's altyd uithou vermoë, daar's altyd flexibility en koördinasie. Dit is die 5 aspekte wat ons altyd in 'n week se program 7 dae siklus inpas. Daar's altyd 'n sessie met 'n doel in daai lyn en dan raak die atlete net 'n complete package soos die Engels kan gebruik. Want al die stukkies van daai legkaart is daar. En dan wetenskap toe te pas en dan sal die resultate op 'n stadium net by mekaar kom. Maar ek dink wees geduldig, wees lief vir hulle, hê 'n passie vir dit wat jy doen. Is my baie baie belangrik. Danie, jy het al iets gesê van jy eergroep. Dit is Galasiërs 2:20 wat sê die eie ek moet doodgaan. Ja. En as ou eer aan die Here bring, dan gaan hy vorentoe.
Willie, Rico, sterkte vir julle. Ek het vroeër vir coach Willie gesê, ek gaan julle twee se NBI breindominansie profiele doen. Dan gaan coach weet hoe meer nog 'n bietjie vorentoe te vat. So met dit, weet hoop ek dat dit jou sal help en vir die coach sal help om net jou bietjie anders te bestuur. En dan alle sterkte en mag jy eendag terugkyk op die journey wat met coach Willie begin het, omdat jy die wedloop van jou lewe voltooi het en nie noodwendig die wedloop as atleet van swart op sien. Maar baie sterk. Dankie Rudy. Van my kant af wil ek net vir julle ook almal baie dankie sê wat daar by Skole Sport Sterre so hard werk om vir die jongens die beloning en erkenning te gee. En dit wat julle rondom blootstelling van sport op die media doen is fenomenaal. Ons waardeer julle baie. Dankie.